Ons lees die oordeenking vir 27 Mei uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vir oggend is: Waar sal my hulp vandaan kom? Ons het twee teksverse, die eerste Psalm 121 vers 1, 2 en 8. 'n Pelgrimslied. Ek kyk op na die berge. Waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy sal jou beskerm waar jy ook gaan, nou en vir altyd. En dan ook Psalm 125 vers 1 en 2. Die wat op die Here vertrou, is soos Sionsberg wat nie wankel nie en altyd vas bly staan. Soos die berge Jerusalem aan alle kante beskerm, so beskerm die Here sy volk, nou en vir altyd. Een keer 'n jaar het die Israeliete die pelgrimstog of bedevaart na die tempel in Jerusalem aangepak om daar te gaan offer en te aanbid. Op pad het hulle pelgrimsliedere gesing. Die tog was gevaarlik. Hulle het geweet dat hulle nie op hulle eie die roete sou kon aanpak nie. Die psalmis kyk dus op na die berge en vra die retoriese vraag: Van waar sal my hulp kom? Hy antwoord sonder huiwering: My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. In sy opkyk het die psalmis besef dat God hom van alle kante beskud, net soos die berge rondom hom troon. In haar boek Die aarde het gebewe, beskryf Thelma Silje die aardbewing wat Ceres, Tulbagh en Wolseley in 1969 geskit het. In die maande na die verskrikking was die predikant se seëngroet Sondag ook vir hulle 'n troosgroet. Rondom Jerusalem is berge, so is die genade van die Here rondom u. Psalm 121 en 125 vers 2 sluit af met die woorde: Nou en vir altyd. God beskerm ons, nou, môre, oormôre, elke dag, tot ons by die hemelse Jerusalem aankom. Here, dankie dat U my tot in ewigheid sal beskerm. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.